Ok, ek wil net bietjie terugkom na algebra toe, so ek gaan net gou kyk en vir julle verduidelik na meer komplekse algebra, wat julle bietjie deurmekaar maak. Ok, as ons kyk hierso, sien ons deel met 'n 2, nê. Ons wil enigiets wat ons mee deel ontslaa raak. Nou, wat is die teenoorgestelde van deel? Maal. So ons gaan maal met 2 en wat ons aan die een kant doen, moet ons aan die ander kant doen, nê. So hierdie twee 2's kanselleer mekaar dan uit. Dan wat oorbly is 3x min 2 is gelyk aan 2 maal x plus 1. 3x min 2 is gelyk aan 2 maal x wat 2x is en 2 maal 1 wat 2 is. Ok, nou soek ons ons gelyksoortige terme bymekaar, so ons gaan hierdie 2 oorvat en hierdie min 2 oorvat. So dan het ons 3x min 2x is gelyk aan plus 2, daai negatief gaan oor, hy word 'n plus 2. 3 min 2 is 1, so dis net x, en 2 plus 2 is 4, so x is 4. Ok, kom ons kyk of ons waar is. So ons sê is 4 plus 1, so hierdie is 5. Dan gaan stel ons dit net in ons calculator in en kyk of ons reg is. 3 maal 4, ja 4, minus 2 gedeel deur 2 is 5. So dan weet ons, ons antwoord is reg.